Breek jou ooreenkoms met skuld en skuldgevoel. Romeine 8 vers 1 sê, daar is dan nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie. Vir die wat nie na die vlees wandel nie, maar na die Gees. In Christus is jy vry verklaar van al jou skuld. Skuldgevoel van sonde wat bely is 'n subtiele dief. As jy jou skuld bely, maar jy voel steeds veroordeel, is dit die dief wat jou oorwinning steel. En jy weet, die vyand is baie lead om jou te herinner aan sonde uit jou verlede en mislukkings en vrese. Maar die Gees getuig in jou gees dat jy vry is, dat die bloed van Jesus genoeg en volkome is. Veroordeling en skuldgevoel van wat bely is, hou jou vasgeketting aan gister. Maar die Heilige Gees wys jou wie jy in Jesus is. Vry verklaar van alle skuld deur Jesus se bloed en bemagtig om in oorwinning te lewe. As jy aanhou sinne gebruik soos ek sal dit nooit reg kry nie, ek mors altyd alles op, ek is nie goed genoeg nie, praat jy saam met die vyand veroordeling en skuldgevoel. Onthou, jou woorde is nie skadeloos nie, dit is ooreenkomste. Dis so goed soos 'n kontrak. As jou woorde bly veroordeling oor jouself spreek, dan versterk jy wat Jesus klaar aan die kruis uitgewis het. Dis tyd om bose ooreenkomste oor jou lewe te breek. Dis tyd om jou ware identiteit in Christus te praat, gegrond op die oorwinning van Jesus aan die kruis. Radikale verandering sal begin as jy ophou om met die Here te stry oor wie hy sê jy is. Want jy is nie wat jy voel nie, jy is wie hy vry verklaar het. Kom ons bid. Ek breek elke ooreenkoms met skuld en skuldgevoel. Ek is nie langer 'n slaaf van my verlede nie, ek is my Vader se kind. Ek verklaar dat ek deur die bloed van Jesus vergewe is, vry is en vol is van sy Gees. Ek weier om deur die vlees te lewe. Ek weier om leuns te bemagtig met my mond. Ek lewe deur die Gees, deur te sê wat die Here sê. U liefde definieer my, u geregtigheid beskerm my, u beloftes lei my in die naam van Jesus.